Is ingeskakel op die groot ontbyt en is tyd vir 'n politieke oorsig met professor Dirk Coetzee van die departement politieke wetenskappe by UNISA. So goeie môre prof en welkom terug hier by ons. Nee, baie dankie. Goeiemôre. Goed, ek dink ons begin sommer met die hoofnuus van die afgelope tyd. Daar is 'n hele paar LPs wat so na mekaar bedank het. Ja, ek dink as mens terugkyk na vorige verkiesings waar daar ook 'n verandering in die kabinet was, dan het ons dieselfde gesien. Of waar daar kabinetskomlings was. Dit is nou omtrent 'n traditie dat as ministers wat nie meer heraangestel is in die kabinet nie, dat hulle omtrent onmiddellik na die tyd bedank. Dit het blykbaar baie te maak met hulle pensioen, en die feit dat hulle dan uittree op 'n ministeriële pensioen in steede van 'n parlementêre pensioen as hulle teruggaan. Daar is net 'n paar uitsonderings, byvoorbeeld Derek Hanekom en Pravin Gordhan, wat by die vorige kabinetskomming toe hulle uit is, aangebly het as parlementslede en toe nou weer teruggekom het as kabinetslede. Gewoonlik geel nie redes nie, maar die een persoon wat nou 'n baie lang brief geskryf het as deel van haar uittrede is Patibelet Lamini, waarin sy eintlik twee sake aanspreek. Die een is die Vroueliga van die ANC en die tweede is SASSA, die wyse waarop sy SASSA bestuur het en waar sy in haar in albei gevalle probeer regverdig het deur te sê dat dit eintlik 'n onregverdige optrede teenoor haar was, dat sy skuldig gemaak word van vorms van korrupsie in die wyse waarop SASSA hulle die uitbetalings gedoen het in die kontrakte. Ja. So ek dink in daardie opsig probeer sy haar naam eintlik red. Maar verder vir die res dink ek het hulle sê wel, dis die einde van ons politieke loopbaan en ons beweeg aan. Goed, advokaat Thuli Maroncella en die Waterkloofverslag is ook baie in die nuus. Ja, dit is iets wat nou begin, sy het 'n hele paar onroude gevoer die afgelope tyd, waarin sy sê dat die verslag eintlik al in 2017 beskikbaar was, maar dit nou in die afgelope paar dae bekend gemaak is. En ek dink die openbare beskermer in die algemeen is op die oomblik baie in die spervuur. Dit gaan oor die Pravin Gordhan verslag, dit gaan nou oor die verslag oor president Ramaphosa wat in die pipeline is. En dan die hele aantal hofsake van aansoeke om vir herziening van haar verslag. Sommige is reeds gelewer die hofuitsprake teen haar gewoonlik. Daar is nog nie regtig uitsprake wat haar ondersteun nie. So die toekoms van die openbare beskermer is baie onduidelik. Ek dink daar bou meer en meer van 'n druk op binne die ANC, laat dit na die parlement toe geneem moet word, want dis net die parlement wat haar kan ontheff van haar pos. Soortgelyk soos die president met die tweede derde meerderheid in die parlement. Ek dink wat begin problematies word is dat sommige mense dink daar's een of ander verhouding tussen haar en die EFF. Want heel wat van die sake wat verwys is na haar toe is deur die EFF na haar toe verwys, onder andere die Pravin Gordhan saak of aanklag of die kwessie daarvan. En die ander, die laaste een wat president Ramaphosa is natuurlik die DA wat dit na haar verwys het. So dit begin die oppositiepartye teenoor die ANC plaas en die openbare beskermer is eintlik in die spervuur tussen hulle. En ek dink dit begin die openbare beskermer baie partypolities maak en ek dink dit op sigself is 'n baie groot probleem. Ongeag die posisie wat sy inneem, wat lyk asof dit eintlik 'n anti-Ramaphosa posisie konsekwent nou vir die laaste paar verslaaf was. Ja, goed, wat ons het nou onlangs verneem dat president Ramaphosa in Mkwebane se vizier is. So, hoe dink prof gaan dit hom beïnvloed, as prof nou met 'n voorspelling moet waag? Mens hoop dat dit hom nie gaan beïnvloed nie, en dat dit die antwoorde wat hy in die parlement gegee, dat dit werklik korrek was. Sowel, ek dink die punt wat miskien mense nie insien nie, is dat dit gaan nie of hy wettig of onwettig opgetree het nie. Dit gaan oor die etiese aspekte van die optrede. En soos ons almal weet, die lede van die parlement, sowel as die parlementslede, moet hulle bates verklaar in 'n register. En ek dink die punt wat op hierdie stadium te sprake is of hy wel daardie 500.000 van Bosasa of die African Operations maatskappy, of hy dit wel verklaar het of nie. Nou, dit is nie, en as gestel sy word selfs, dit word gelyk gegee dat hy dit nie verklaar het nie. Is dit nie so ernstig dat dit 'n basis sal wees waarby deur die parlement uitgeskop gaan word nie. Ja.
Dit gaan hoofsaaklik in heenwysing wees dat hy nie streng genoeg opgetreed in termen van die ethische, die uitvoerende ethische kode nie. Maar dat ek dink vir sy eie goeie naam is dit belangrik dat hy moet probeer om heeltemal skoon te kom in hierdie situasie. Ja, dan wil ek net vir oomblik stilstaan by die openbare beskermer, Busisiwe Mqwebane, want daar was eintlik so al van die begin af. Ek meen, Thuli Maroncela het 'n standaard gestel en allemaal het gesê dit gaan groot skoene wees om vol te staan. So, wat in Prof Gam met Mqwebane gebeur, want haar geloofwaardigheid is ook al bekomheid, was van die begin af so half, mense het betwyfel. Ja, ek dink daar is uitspraak of verslaaf van haar, soos bijvoorbeeld oor die Reservebank in APSA, en of haar verslag wat gesê dat die grondwet moet onder andere verander word met betrekking tot die Reservebank, wat alles terzijde gestel is deur die hof, dat dit die indruk begin skep het, maar sy is nie 100% duidelik oor wat haar mandaat is nie, en wat haar magte is, in termen waarvan sy kan optree, of die aanbevelings wat sy kan maak nie. So daar, ek meen, die haar hele aanstelling was controversieel geweest, want die ANC en die EFF het haar ondersteun, die EFF baie gekwalificeerd, terwyl die DA teen haar aanstelling gestem het. So, in daardie opsig reeds was dit controversieel geweest, die feit dat sy uit die intelligentiegemeenskap uitkom, die feit dat sy in die begin het dit uitgekom later dat sy mense in die intelligente gemeenskap gekonsulteer het, voordat sy sommige van die verslae bekend gemaak het. Dit alles het ongemak geskep oor die werk, die wyse waarop sy dit gedoen het. En ek dink dit het nou aangegaan in die sin dat sy gesien word asof sy byvoorbeeld die Estina-saak in die Vrystaat, wat sy glad en geheel nie na die hoofvergere soos Ys Magashule en van die senior persone in sy provinsiale kabinet verwys het nie. Wat ook deur die hof terzijde gestel is, daar die verslag. Dit alles skep die indruk, maar daar is nie dieselfde afstand wat sy hou teenoor die persone wat sy moet ondersoek nie, dat daar nie dat daarin nie dieselfde ewewigtigheid miskien ter sprake is nie. En ek dink dit ondermyn op die oomblik die geloofwaardigheid van die openbare beskermer. Absoluut. Miskien is dit 'n baie dom vraag, prof, maar wie kan haar fire? Hoe, wat is die prosesse om 'n nuwe een aan te stel? Is dit 'n geweldige proses of kan die president besluit? Nee, dit moet deur die hof, deur die parlement gaan. Oh. So dit is soortgelyk as om die president van ons laat raak met die sogenaamde impeachment, dat daar 2/3 meerderheid in die parlement moet wees, dieselfde geld vir haar. So dit beteken dat uiteindelik moet die ANC plus een van die twee groot partye, of die DA of die EFF, het al nodig om dit te doen. Maar dit, uiteindelik kom het daarop neer, die ANC sal die initiatief moet neem om dit te doen. Op die oomblik is die EFF duidelik nie deel daarvan nie. En daar is baie theorie oor hoekom die EFF eintlik omgedraaid, want in 2017 was hulle hoogs krities gewees teenoor die openbare, teenoor haar as openbare beskermer, en nou het hulle weer teruggedraai. En ek dink dit is wat mense ook vraag oor vraag van, wat is die belang wat die EFF nou het in verhouding met haar, wat voorheen natuurlijk nie dan daar was nie. So, dit is maar 'n bietjie skokkend, want dit sit al totaal in 'n posisie ook om net politieke speletjies te speel. Waar ek voel as hier die openbare beskermer is, moet ons kan besluit of sy goed doen of nie, die publiek al buite, maar dit is nou vir my interessant. Het verander nou ewenskielik besef ek, as jy eers daar in die pos is, kan jy nog ons redelik skuwe maak. Wel, dit is 'n hoogst belangrike pos, vooral as gevolg van die uitspraak van die grondwetlike hof oor wat haar magte is, en dat die wat hulle in Engels noem remedial action, wat constitutionele mag van haar is, dat het bindend is, dat het geïmplementeer moet word. En in die geval van bijvoorbeeld Pravin Gordhan, is daar die remedial action aanbeveling van haar, is hy moet deur die president gedisciplineer word. Nou, totdat dit terzijde gestel word deur die hof, is dit dus bindend, in termen van die grondwetlike hof uitspraak oor wat haar magte behels. Ek dink, dit is die komplikasie wat daar vir president Ramaphosa op die oomblik is, en as hy nou soos van skuldig bevind word, nie, wie gaan dan teenoor hom optree? Want hy as president is gewoonlik verantwoordelik om teenoor ministers op te tree. En ek dink, dis die komplikasie wat daar gaan vorentoe nou ontwikkel. Ja. Ons het nou gesels oor die LPs wat bedank het, maar is volgende week dan nou ook die staatsrede.
Dit is een interessante jaar. Elke jaar met die verkiesings is daar eindelijk twee staatsredes. Die een vroeg in die jaar, en dit is einde januari, vroeg februari in die meeste gevallen, waar die standaard, die gewone tijd is wanneer dit plaatsvindt en wanneer die parlement begin met sy jaarlikse werkzaamheden. Maar als gevolg van verkiesings moet het dan herhaal word. So kort na een verkiesing en die aanwijzing van een nieuwe president, moet daar dan weer een staatsrede wees. Mm-hmm. En ek denk toe ons vroeger in die jaar oor die eerste staatsrede gepraat het, het ek gesê, ek denk die tweede staatsrede gaan belangriker wees. Omdat dit nou eindelijk die werkelijke een is wat geïmplementeerd kan word. Want die staatsrede is een opvolg op processen. En ons het nou gesien die Legotla waar die ANC is gehad het, verlede naweek, dat dit eindelijk in mate die voorbereiding vir die staatsrede sal wees. En dit moet uitspel wat die regering en die parlement se plan van aksie vir die rest van die jaar is. Mm. En dit gee ons dus een idee van wat president Ramaphosa eindelijk in gedacht het. Yeah. En ek sou sy intreerede of sy rede nadat hy ingehuldig is hier op loftes, plus die staatsrede wil by mekaar sit en dan kan sê, dit gee mens, behoort die mens een goeie idee te gee van waar hy nou op pad is. Ja. Ek sien hulle sê, dit gaan een bykie goedkoper as 2 miljoen wees, wat hulle begroot het, hulle gaan 1,6 miljoen gebruik, so dis 2 broodjies en minder garnale, hopelik. Ons sluit af met vanoggendse politieke gesprek met professor Dirk Coetzee van die Departement Politieke Wetenskappe by UNISA. Prof, Prof het nou vroeger vinnig daarna verwijs, maar kom ons gesels net gauw oor die hele situasie in termen van die reservebank. Ja, dit is een van die kwesties wat nie wil gaan leen nie. Dit het begin met die ANC's conferentie besluit in December 2017, wat gekyk het na, wat besluit het oor sowel die uitbreiding van die mandaat van die reservebank, sowel as die sogenaamde nationalisering, wat eindelijk gaan oor die aandeelhouding van die reservebank. Ek dink wat nou besig is om te gebeur is natuurlik die absolute meningsverskil wat daar binnen die top ANC bestaan tussen Ys Magashule wat daar wil aandring dat dit die besluit nou van die ANC was wat hulle moet implementeer, dat die mandaat van die reservebank uitgebrei moet word en dan die wat ek sal noem die ekonome binnen die ANC en dit sluit in president Ramaphosa, die gouverneur van die reservebank, die minister van finansies, sowel as die voorzitter van hulle nationale uitvoerende komitee se subkomitee oor ekonomiese ontwikkeling, dat hulle allemaal daarteen is, dat hulle nie wil hê dat die mandaat moet uitbrei nie. Ek dink die markte in die algemeen, die internationale en financiële markte, is senuweeagtig daaroor, omdat dit gesien word as dit een inbreuk sal maak op die onafhanklikheid van die reservebank. En ek dink, in 'n groot mate begin dit uitwys dat daar groot verskille van interpretatie is wat die reservebank eintlik is. Sommige mense dink hy sit op 'n groot hoop geld. Klomp kapitaal wat uitgereik kan word in die vorm van lenings, soortgelyk aan wat ontwikkelingsbanke is. En ek dink daar is mense die meer populistiese denke binnen die ANC, wat dink dat dit is 'n goedkoop manier om 'n klomp geld in die ekonomie in te stoot, en wat dan die ekonomie dis in soort van as 'n katalysator gaan dien. Terwyl dit glad nie is wat die reservebank is nie. Die reservebank is soos wat die naam aandui, wat reserves, buitelandse reserves opbou, en wat hoofsaaklik die kommersiële banke in Suid-Afrika het reguleer en 'n waghond daaroor is. En ek dink dit skep die groot onsekerheid op die oomblik oor, in watter rigting gaan die reservebank beweeg vorentoe. Want dit het ons gesien, saam met die probleme oor byvoorbeeld die toekoms van Pravin Gordhan as minister, skep onsekerheid. En die ANC kry dit nie op die oomblik reg nie. En ek dink uiteindelik waaroor dit gaan, dit gaan nie oor die reservebank per se nie. Dit gaan oor 'n stryd tussen president Ramaphosa en Ys Magashule oor wie die laaste sê oor beleid. So dit gaan oor, is dit die Unie gebou of is dit Luthuli huis wat gaan besluit oor beleid in die algemeen. En ek dink dis die groot magstryd wat daar binnen die ANC en die regering op die oomblik aan die gang is. En dit sal vinnig uitgesorteer moet word. Anders gaan dit net meer en meer problematies word vir almal. Insluitend die ekonomie wat op die oomblik in wag en sien houding het. Ja, goed, ek wil so 'n bietjie fokus op internasionale politiek. Daar was die afgelope week chaos in Hong Kong gewees. Ja, Hong Kong is die, in, ek dink die baie het is in die baie gecompliseerde situasie van die sogenaamde twee stelsels, een land.
ooreenkomst wat daar bestaan nadat Hong Kong van Brittannië af oorgedra is aan China. En wat nou ter sprake is, is die sogenaamde uitleveringswetgeving of wetsontwerp wat ter sprake is, wat beteken dat as dit deurgevoer word, dat persone van Hong Kong uitgelever kan word aan die Volksrepubliek van China. En vooral kom dit ter sprake by mense wat as politieke kritici of opponente gesien word. Wat in Hong Kong, waar die situasie nog even meer oop is, meer liberaal is as in die rest van China, dat dit eindelijk neerkom op een stelselmatige inbreek doen op die amptelike ooreenkoms oor die status van Hong Kong. Nou, ek dink dit sluit aan by die groter proces wat in China bezig is om plaas te vind, wat baie mense wat China de afgelope tyd besoek het oor praat, en dit is die groter mate van autokratisering, nie demokratisering of liberalisering nie, maar terug beweeg na meer autokratiese bedeling in China. So dit gesien met die president wat die beperking op sy 2 termyne, dit is afgeskaf, so hy kan theoretisch nou levenslang president wees. En die toemaak van enige ruimte wat daar bestaan vir enige vorm van kritiek, van politieke kritiek. So ek dink dis symptomaties van dit alles. En dit is binnen die groter context van China, is dit een negatieve tendens wat ons bezig sien, ons sien bezig is om te ontwikkel. Ja. En professor Gragsak sê die proces met betrekking tot hierdie uitleveringswet is nou uitgesteld tot volgende week. Ja, maar ek dink dit gaan uiteindelik, mens kan terugdink aan daar die tyd van die sogenaamde Sambriel demonstraties in Hong Kong, wat lang aangehou het. En dit gaan ook terug na die Tiananmen plein demonstraties van baie vroeger. Dis alles tradities wat bezig is om op te bou van kritiek van oppositie binnen China en hoe die Chinese regering dit die hele tyd probeer terugdruk. So dit is een duidelike aanduiding van wat die politieke spanning is wat binnen China bezig is om op te bou. Ja, goed, dan moet ook een groot besluit geneem word oor die Britse eerste minister en wie vir Theresa May gaan opvolg. Ek sien dat word gesê dat Boris Johnson in die stadium die sterkste lyk. Wel, hy is die persoon wat waarskynlik in die sterkste posisie is, wat die sterkste agtergrond, die meeste agtergrond het, as oud burgemeester van Londen en as oud minister van buitenlandse sake nou. En die persoon wat of een mens van hom hou of nie, en hy lyk asof hy elke oggend uit die bed het opgestaan het en ja, glad nie 'n kam gesien het nie. Asof hy die mees charismatiese persoon is. En ek dink wat Brittanje nou nodig het, is iemand wat hulle kan by mekaar bring. Ek dink dit wat ons die afgelope maande gesien het, is eindelijk dat die konservatiewe partij nie in standpunt het oor Brexit nie. Dus aan die een kant is daar die extreme harde Brexit ondersteuners, aan die ander kant is daar die sagte Brexit. Daar is nie 'n middelgrond nie. Daar is nie 'n posisie wat hulle kan by uitkom, wat hulle sê, nou het ons in ooreenkoms, selfs binnen die konservatiewe partij nie. Mens praat nog nie eers van ooreenkoms met die arbeiderspartij nie. So ek dink, hulle het iemand nodig wat sterker staan en wat waarskynlik meer drasties gaan optree binnen die partij en baie mense dink hy kan dit doen, maar mense moet onthou, hy is een harde Brexiteer. So hy is het een meer extreme idee van die Brexit ooreenkomst wat moet plaasvind, wat nie noodwendig nou een baie populaire posisie is. Nie. Ja, goed so, Jorna, ek hoef nie verder bekommerd te wees oor my hare elke oggend nie. Nee, wat, in vergelijking met Boris. Jy weet hoe my hare droog te gebruik, hy duidelik nie. Ja, ek dink hy gaan net so. Goed, maar dan, daarmee vanoggend se politieke gesprek met professor Dirk Coetzee en van Unisa, baie dankie prof. Baie dankie. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy nou net gehou het van wat jy gesien het, wel, klik op die playlist. En onthou, ons hou jou op hoogte van sake en voeg daagliks nuwe video materiaal by. So, as jy dit graag wil sien, klik op die subscribe knoppie. Kom, klik. Meis. Ja, daar is hy, daar ene, subscribe, daar is hy.